Hi julle, ek is Danel en vandag is die 6de April 2020. Ek wil graag iets wonderlik met julle deel wat laasweek met my gebeur het. Ek het gesê ek gaan terugkom na julle toe met die openbaring wat die Heilige Gees vir my gee met in verband met die coronavirus en die nuwe wêreldorde en al daai dingetjies in die anti-kris. Maar ek is amper klaar daarmee. Ek was op die hond se stert en toe die Heilige Gees nog goed onder my aandag gebring. So ja, ek wil absoluut dit deeglik deurgee en al die feite vir julle bymekaar sit. So ja, miskien nog so 'n daggie of 2, dan behoort ek klaar te wees. Maar ja, binnekort sal julle dit dan hê. So ja, ek wil met julle deel die dit was omtrent, ek dink die 1 April gewees, die woensdag aand, baie laat, so 10:30 se kant die aand. Toe het ek in die bed geklim en ek kon net nie aan die slaap raak nie en ek het so deur my Facebookblad geblaai en toe ek hom oopmaak, dis die eerste post wat opkom is van 'n vriendin wat 'n video van 'n bekende akteur in ons land toe nou deel. En ek dog toe nie, dit lyk of die man oefenklere aan het, so ek dog toe nou maar, jy weet, dis nou nie iets, weet wat ek nou wil kyk nie, want almal sit mos nou hierdie videoetjies op van wat hulle doen om hulle self besig te hou na gedurende hierdie tyd. En toe dog ek nee, wat ek gaan dit nou maar skiep, maar die Heilige Gees het dit so sterk op my hart gesit dat ek hierdie video moet oopmaak. En ek dog toe nie wat, laat ek nou maar my oorfone vat en aansit, want my man slaap toe nou alreeds langs aan my en ek wou hom toe nou nie pla nie. En toe ek hierdie video begin kyk, dis dit net hoe hierdie man absoluut net God se naam groot maak en vir die mense net sê hoe hulle God moet aanbid, jy weet, en dat hulle God nie dat hulle nie vrees moet hê nie, jy weet, maar dat hulle aan hulle geloof moet vashou, jy weet, en Jesus se naam groot moet maak. En ek kon net voel hoe die teenwoordigheid van die Heilige Gees absoluut daar was. En soveel so dat ek voel hoe die engele jy weet, juig in die hemel en opgewonde hulle is oor hierdie man wat kan opstaan, jy weet, in daardie omgewing waar hy werk, weet dat hy nie beskaamd is nie, maar dat hy opstaan vir waarin hy glo en dat hy weet, maar Jesus is die enigste weg, die waarheid en die lewe. En ek het toe sy nommer al van 'n rukkie van gelede wat ek die nommertjie gekry het vir iets anders. En ek dog toe nee, wag, ek het so hierdie dringendheid in my hart en ek stuur toe vir my boodskap net om vir hom te sê, weet jy, ek weet dit is laat, maar dit is wat die Heilige Gees op my hart sit en weet hy hoe trots is God op hom, jy weet, laat hy opstaan vir sy geloof en laat hy opstaan vir God. Dit is so wonderlik om dit te sien en te weet dat daar mense is wat nie skaam is om op te staan vir die Here nie. En ek los dit net daar en ek vat toe my hondjie uit want sy wil gaan pieps. En terwyl sy nou daar besig buite is om haar ding te doen, staan ek net daar en ek steek my hande in die lug op en ek kyk so bo na die sterre en ek loof en prys net die Here en ek sê dankie Here dat jy weet ons bevoorreg kan wees om weet in hierdie wêreld net iets vir hom te kan doen. En ek bid toe nou sommer vir hierdie man en ek vra die Here met hom salf en die Here met hom lei en weet dat hy 'n lig kan wees vir die nasies en die mense daarom, jy weet, in sy heiliglike omgewing. En ek bid toe nou net sommer vir hom. En toe ek nou klaar gebid het, toe kom maar ewe skielik hierdie groot, helder, verskietende rooi ster verby. Dis die tweede keer in my lewe wat ek so helder ster so naby sien verskiet het. En ek weet toe onmiddellik, kyk, God is nog nie klaar nie, hy het nog iets wat hy wil sê. En ek gaan toe in die huis in en dadelik gaan kniel ek by die bed en ek vra vir die Here, hy moet vir my sê, wat is dit wat hy vir hierdie man op sy hart het, want duidelik het hy 'n boodskap vir hom. En hy gee vir my woord, en die woord is so fantasties, dit is in Jesaja waar hy sê, weet, dat hy met enige iemand kan werk, weet, dat hy iemand vat, en hy gebruik daai persoon, 'n persoon wat
mense na hom toe lei, daai persoon sal sy ster sal helderder skyn as die sterre, en hoe God sê dat basies sy bediening nou besig is om vlam te vat, en dat hy nou sy bediening nou besig is om te begin, en weet dat hy moet vasstaan, en dat hy aan die Here vas moet gryp, en dat hy moet weet, hy doen groot werk vir God, en hy moet dit nie ligtelik opneem nie. En ek het dit toe die volgende oggend, ek kon niks slaap daai aand nie, ek het so die teenwoordigheid van die Here gevoel, dat ek toe die volgende oggend dadelik dit met hom gedeel het. Maar die rede hoekom ek hierdie videoetjie vandag met julle, alles met julle deel, is omdat God het 'n plan vir jou lewe. Hy het 'n plan vir jou lewe, en hy het 'n plan vir elkeen van ons lewe. Dit maak nie saak uit watter gebroke huis jy uitkom nie, of omstandighede jy uitkom nie, of hoe swaar dit met jou gaan nie. God het 'n plan. En ek wil vandag vir jou sê dat selfs al gaan ons deur hierdie moeilike tye, hierdie onsekerheid van ons finansies, het ons nie nodig om te vrees nie, want God is met ons. Hy gee nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. En ons moet vashou aan ons geloof, en ons nou meer as ooit, vir al die dinge wat die Heilige Gees nou aan my openbaar en wat hy vir my wys, is dit 'n tyd wat ons regtig waar moet vat, hierdie 21 dae. As jy nie nou die afgelope 10 dae nog net jou gegaan het en gedink het dit was nog net lekker vakansie en alles gedoen het waar jy nooit uitgekom het nie, is dit nog nie te laat nie. Begin nou, gebruik die tyd nou om Jesus te soek, om jou kinders meer van God te vertel, want op die einde van die dag is dit die belangrikste wat ons kan doen, en wat ons vir ons kinders kan bied, en wat ons vir ons eie gees kan doen. En ons gaan verstom en verbaas staan, die dae van wonderwerke is nie verby nie. Ek het dit gesien, ek beleef dit elke dag van my lewe, en daarom is ek so passievol vir God, want ek sien hierdie goeders en ek beleef dit, en ek kan nie anders as om opgewonde te wees en dit uit te basyn daar buite nie. So ja, jy hoef nie te vrees nie, jy hoef nie die virus te vrees nie, want jy het God waaraan jy kan vashou, en Jesus is ons leiding, hy is ons lig vir ons pad, en hy ken ons toekoms. Ons elkeen se toekoms is reeds in sy palm van sy hand geskryf, so hy weet wat met ons gaan gebeur. Nou, dit help jou nou niks om te bekommer oor jou finansies. Gaan jy nou werk toe gaan die kinders nog by skool toe gaan, wat gaan nou gebeur nie? Ons het nie nodig om te vrees nie, want God het alles in beheer. So, ek wil hê, ons moet besef, God gebruik nog steeds in vandag se tye, sal hy alternatiewe maniere gebruik, selfs 'n ster om te verskiet, sodat hy ons aandag kan kry, om vir jou te sê, hy is lief vir jou, hy soek jou, hy wil hê, jy moet hom aanneem as sy kind, sodat jy nie verlore kan gaan nie. En ons moet nie God se krag en wysheid onderskat nie. Hy is ver bo ons verstand, wat ons kan dink of doen of sien, is hy verhewe, en hy is die groot en wonderlike almagtige God, wat enigiets kan doen. So waarvoor moet ons vrees, en kyk nou wat doen hy vir hierdie man. Hy in 'n oogwink stuur hy 'n boodskap, en net omdat hy gehoorsaam was. En dit is al wat God van ons vra, hierdie gehoorsaamheid wat ons moet doen, en wat ons moet dis al wat hy vra, en ons moet dit net doen. Buig dit jou knie en wys dit vir God, jy is gehoorsaam en jy sal luister. Dan wil ek dit sê, want niks is onmoontlik by God nie. Ons moet dit nie vergeet nie. Alles is moontlik by hom, en as jy daai vrede in jou hart kry, dan weet jy is op die regte pad, en jy kan vorentoe gaan, jy hoef te kommer te wees oor kos nie, en die dae vorentoe nie, vat elke dag per dag. God voorsien. Ek kan uit my eie lewe uit getuig, waar ek party dae ons in my gesin nie 1 sent gehad het in ons bankrekening nie, en 'n beursie nie 1 sent nêrens gehad nie, en hoe God voorsien het, mense gestuur het met kos, geld in ons rekening inbetaal is, en God het net al op sulke wonderlike maniere vir ons voorsien, dat ek
geen twyfel het dat hy daar sal wees vanmôre nie. So ek wil dit net by julle laat en ek wil sê asseblief raak rustig en spandeer die tyd met hom. Dis al wat hy vra. Kom ons bid saam. Almagtige God en Vader, baie dankie dat U altyd daar is vir ons, Here. Maak nie saak hoe nie, Here. U reik altyd uit na ons op verskeie maniere, my God. Deur iemand wat net loop langs jou en vir jou woord gee, of 'n kindjie wat jy sien iets doen, of deur diere, my God, of deur die tekens in die hemel, my God, op verskillende maniere. Ons moet net luister, ons moet net ons ore oop hou en ons moet net bereid wees, my God, om ons knie te buig en gehoorsaam te wees en te vra, maar nie ons wil nie, maar U wil, my God, soos wat U vir ons geleer het van die begin af hoe om te bid. Onse Vader wat in die hemel is, laat U wil geskied. Laat U koninkryk kom, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Here, U het gesê ons moet by U kom sit en vra vir U daaglikse brood, Here, want U het geweet tye gaan kom want waar U in beheer is, waar U vir ons moet voorsien, my God. U doen dit in elk geval, maar die tyd gaan kom waar die mense werklik gaan besef, U is al een wat hulle kan red en wat hulle kan help. Ek vra, Here, dat U ons rustig en kalm sal maak. Dankie, Here, dat U ons hierdie vrede gee wat alle verstand te bowe gaan. En gaan met elkeen wat luister, open hulle geestelike oë en hulle ore, dat hulle sal begin sien wat rondom hulle aangaan, my God, wat is besig om in die geestelike riem te gebeur, en dat hulle nie onkant gevang gaan word nie. Ons loof en prys en eer U wonderlike naam. Ons vra dit nie omdat ons verdien nie, maar alleen uit die wonderlike genade. Amen. Mag julle 'n wonderlike dag verder hê en ek gesels binnekort weer met julle. Shalom.